Wat sal 'n ekstra 20, 30 of 40 000 rand vir jou beteken? As jy jou eie aanlyn besigheid vandag begin, jy het 'n kaart wat jy kan gebruik net vir jou aanlyn besigheid en dit kan jou vakansiegeld wees. My naam is Bianca, vir die van julle wat my nie ken nie. Ek het my eie aanlyn besigheid begin so 'n hele rukkie terug en ek leer vir ouers soos jy wat nou daar sit en wonder hoe jy 'n ekstra geldjie kan maak vir jouself. Nou, jy kan jou eie fitness aanlyn doen, jy kan skoolklasse aanbied aanlyn, want die wêreld is besig om digitaal te raak. Niemand dink en besef hoe vinnig die wêreld digitaal raak nie. Vandag werk ek van my huis af, hier tussen en rondom my gesin. Ek hoef nie meer vir 'n baas te gaan werk nie. As jy ook so moeg is en siek en sat daarvoor is om amper 40 na 45 ure plus te werk vir net 'n klein salaris en jy weet nie hoe om 'n ekstra inkomste vir jouself te bring nie, begin vandag met jou eie aanlyn besigheid en ek gaan jou stap vir stap wys hoe jy dit ook kan regkry om 'n ekstra 20, 30, selfs 'n ekstra 80 000 rand vir jouself te kan maak. Stuur net vir my "Bianca, wys my" in die comment section of los 'n boodskap, my nommer is net hierbo.